Ek besluit ek gaan die Here dien. Dis 'n besluit. Dis 'n wils besluit. Hy dwing jou nie. Ons het daar, ons is nou bikers. En dit is so 'n bietjie van pas. Daar in Pretoria hier in die 70's, vroeër 70's was dit die Kaptens. En die ouens sê daar, die een ou, hy het tot bekering gekom, die president van die Dagteks daai tyd. Die eerste ding wat hy doen toe hy tot bekering kom en daar by mekaar gekom en hy vat sy vice en hy sê, "Kom hier, ek wil iets met jou deel." En hy vat hom aan die toilette in en hy sê vir hom, "Luister, ek het Jesus aangeneem. Jy weet ek nou ook dit doen." Jy sê, "Wat praat jy nou, man? Nee man, wat se nonsens is jy?" Hy sê, "Ek sê vir jou, daar's net een besluit, daar's net een pad, dis Jesus." Hy sê, "Man, los my uit." Hy sê, "Gaan jy Jesus aanneem of nie?" Jy sê, "Nee man, los my uit, ek gaan nie." En hy vat sy kop en hy druk in die toilet in. En toe hy so uitkom, sê hy, "Gaan jy Jesus aanneem of nie?" Toe neem hy Jesus aan. Hy het gesien hier is moeilik. Okay, it's time again for the Light Riders Run. It's a beautiful morning. My wife is coming with to this nice breakfast run. It's such a beautiful Saturday morning with the Outeniqua Mountains majestic on the horizon, and my beautiful wife joining me today on our run. We're close to Elvis Brew. There is Elvis Brew. There is Elvis Brew. Hallo, Hallo, oom Wessel. Hoe gaan dit? Net Hallo Wessie, julle twee hoe gaan dit? Sit in jou hand. Dit gaan goed. We're on our way to Mossel Bay. I'm riding here past Mossel Bay. We're going to the engine garage just outside Mossel Bay and meet up with the other bikers. And then from there, we're going to Albertinia. So the wind is blowing quite hard at the moment. Gaan goed. Hallo. Wessel. Hallo. Hoe gaan dit? Gaan dit goed? Hallo, hoe gaan dit? We are getting together here at just outside Mossel Bay to go to Albertinia. But look at all these bikes. Hallo. Hoe gaan dit? Lekker man, lekker. En there's Wessie. As dit nou maar. Gaan dit? Ja. Ek sê nou. Wat doen jy? Hallo, hoe gaan dit? Jy? Dit gaan baie goed. Biker dog. Think it's understood. Hallo. Nou ja, kyk nou net, nee. As ons nie 'n bike gehad het nie, het ons by die huis gesit. Nou kom ons bietjie uit, ons sien nuwe mense, ons sien nuwe plek. Vader, dankie. Dis 'n voorreg. Dis 'n voorreg dat ons hier kan staan as bikers met 'n passie. Dankie dat ons kan vra dat ons veilig daar sal kom. Dat ons kan vra dat elke een weer ook veilig by die huis sal kom. Cool, let's go. The wind is blowing quite hard. Night riders, we are bikers with a Christian witness. Not all bikers are rough and tough. Some are riding for the kingdom of God. The Gouritz River Bridge. Long time ago, there was always bungee jumping here, but I don't know why they stopped. There's a lot of animals here, elephants, lions. It's my first time here, not in Albertinia, but going to this specific coffee shop where we're going to have breakfast. Kraaines. I think the place's name is Kraaines here. We just arrived here at Kraaines restaurant, and it was a really nice trip. A little bit windy, but was quite nice. So yeah, here we go. Let's see how it looks like. So sit. Get some muesli for me and my wife. Nice coffee here. I wonder. Okay, yeah, there's my wife. Maybe I must just help her. Hy is net so groot volgende. Hier kom die perd aan. Kan ek vir jou Pas, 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 pas. Oh, sorry. Kan ek vir jou koffie ingooi? Ja, ons wil 'n koffie vir Tessie gee. Nice muesli. The eggs and stuff is coming later. As lewertjies hier nie. Dankie. Ah, sy geniet hom. Dank. Ek dink ons kyk nou so lekker, ek wil al hoe gaan alle oor kom. Kyk nou net, dit sonder dit op. Ja. Kan ons kuier dat die krisis deur, né? Ja. Die woord wat die Here my gee is daar uit Jakobus 2. Die hele Jakobus 2 praat van geloof en werke. Geloof en werke. Nou party van ons wil net in geloof loop, maar daar's nie werke nie. En die ander ouens wil net in die werke werk, maar hulle het geen geloof nie. En ek sien die twee loop saam. Nou ou kan lank daarby stil, ou kan die hele reeks preke daarin werk. Maar wat ek gevoel het waar ons moet by stil staan, is dat dood en lewe is die mag van die tong. Ons praat so maklik. Maar praat ons geloof? Hoe kom die twee by mekaar? Want ek sien geloof het werke, en die eerste van die werke wat saak maak van ons geloof is wat ons praat. Want dit is werke in die sin van aktief in aksie kom met wat ek glo. Die eerste ding wat moet gebeur is sorg dat jy nie dood spreek. Want as jy dood en lewe Kan jy anders vertaal. Dit is of geloof of ongeloof. Geloof of vrees. En die meeste van ons loop in vrees sonder ons besef. Hoe weet jy of jy in vrees loop? Luister na wat jy sê. Luister wat jy dink. Want dis nie geloof nie. Dis ongeloof. Dit is nie geloofswerke. As ons loop volgens wat die wêreld vir ons wys en wat die wêreld sê en die standaard van die wêreld, dan is ons nie in geloof nie. Met ander woorde, daar's nie werke van geloof nie. En die eerste werke is, kom ons kyk, waar kom die mond vandaan? Die tong. Wat is dood van die tong? Dood van die tong kom van waar af? Ons weet dit. Kom van die hart af. Waar kom die dood vandaan wat in die hart is? Dit kom van ons kop af. Wat ons besluit, wat ons sê, wat ons sien, wat ons besluit. Onthou nou, hoe kom jy in geloof? Jy besluit, ek gaan begin in geloof lewe. Ek besluit, ek gaan die Here dien. Dis 'n besluit. Dis 'n wilsbesluit. Ons praat nie van kerk toe gaan. Dis noodsaaklik. Dis 'n fondasie. Kom onder die geklank van die woord. Ja. Maar dit gaan hier oor Jesus, jou saligmaker, jou redder, die een wat vir jou alles gegee het, sy bloed. Toegelaat het dat hulle hom wonde toedien, dat hy onherkenbaar vermink is, sodat ek en jy gesond kan wees. Weet jy wat? Ek gaan eerder die waarheid aangryp, daaraan vashou en dit begin spreek in geloof. Weet jy, dan spreek ek lewe. Dan spreek ek lewe. Dan dat ek geloofslewe, geloofswoorde spreek van die waarheid van die woord, het die Heilige Gees 'n mandaat om dit te manifesteer in my omstandighede en in my lewe en in my selfs waar dit kom by gesond. Ek gebeur dit nie dadelik nie. Ek sal aanhou glo God is getrou. En dit is wat hy net vir ons wil hê ons moet huis toe vat. Daar's baie baie meer om te sê. Is geloofsdade. Geloofsdade gekoppel met dood en lewe. Spreek jy dood of spreek jy lewe? Ja, maar ek is nie 'n negatiewe mens nie. Ek spreek niks. As jy niks spreek nie, dan is daar ook niks. Maar as ek sy woord spreek, geloof spreek, lewe spreek, dan is daar 'n mandaat wat op die tafel lê vir die Heilige Gees. Want hy is die een wat die woord laat manifesteer met wonders en tekens. Die Bybel sê so. So ouens, is 'n uitdaging. Ons moet onsself toets. Ons moet onsself meet. Waar is ek as ek sê ja, maar ek stap 'n pad van geloof. Ek stap 'n pad met die Here. En is daar die werke wat dit saamgaan? Ons bid, Vader, dankie net vir die woord, ons getrou, die liefde wat U ons altyd liefhet. Ons altyd, vir my altyd nog liefhet, maar nie saak hoe dom en hoe onkundig, wat se foute ek maak. So elkeen van ons, dankie. Dankie vir liefde, dankie vir u genade, dankie vir u woord. Dankie dat ons kan aangryp, aankleef. Nie net geloof nie, maar die geloofswerke wat 'n verskil maak in almal se lewe, in my omstandighede selfs. Ons sê dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Amen. That was absolutely a great message. We just finished our breakfast and it was really, really nice. Now, some people will get their colors. Dan wil ek kom staan so hier by my as jou kat. En dan kom ons daar by die boeties. Laat ons vir hulle wag nou al lank en hulle het my vir die laaste 2 weke het hulle vir my 2 keer 'n dag gebel net om te sê luister wanneer en waar. Sien nou? Baie geluk. Wat? Geluk daar. Hou hom so. Hou hom so. As hy. Kyk. As hy man, kyk hoe mooi is dit. Ah, netjies. Netjies. Johan, baie geluk en baie welkom. Hoor. Bly julle is hier. Jy is hier. Ek kan hom ook so vashou. Dat is 'n fotootjie gee. Okay. Johan, kom staan. Assai. Die man is al vol badges. Kyk hier. Ek sien hy is ouer as wat ons dink, hoor. As jy 'n rekenaarprobleme het, dis die man. So sê hulle. Kom staan nou eens. Breë skouers sterk. Ah ja. Maak vas. Is nog net een badge op, maar hy kan groei. Ja. So in die naam van Jesus vir veilige kilometers, veilige geseënde jare wat voor lê in Jesus naam. Amen. Amen. That was absolutely a great breakfast. It's so nice to be here, part of the Light Riders, and some people also got their colors. So it's absolutely a great, great, great breakfast run. Now we are on our way. Thank you, Light Riders. Ja, eet maar.